Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albertus Lewensentrum. Baie welkom aan al ons kykers wat weer ingeskakel het. Nou ons is besig op 'n reeks oor wie kan die stem van die opgestaande Jesus hoor? Of eerder, wie moet sy stem weer? Wie het nodig om sy stem te hoor? Vandag gaan ons iets kyk na verwarde mense, deurmekaar mense. Hulle kan sy stem hoor. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam.

Die brief in die poësie magte weer ons hiere hiere son hiere Ons harte sal getuig dat Jesus lewe. Diktyd ons sy gebreek en die bosse magte weer wys so sier. Hy is ons sier. Ons het hierdie nuwe reeks begin en en die fondasie van die reeks is iets van as jy sê jy het 'n verhouding met Jesus. As jy sê jy's 'n Christen, Christendom beteken verhouding. Verhouding is kommunikasie, né? Maar nie eenrigting kommunikasie nie. Baie mense het 'n verhouding met God, maar die verhouding bestaan net oor ek vra, ek vra, ek sê, ek vra, ek vra, nooit ek luister nie. As jy 'n verhouding het met God, dan moet jy ook luister na hom. Jy jy moet ook um daai stilte hê in jou lewe van ek wil hoor wat hy sê, ek wil sy advies hê, ek hy's my leermeester en ek wil leer wil. So ons het sê wie kan sy stem hoor of of 'n Christen moet sy stem kan hoor. Maar dit ons ook gesê Sy stem het al verander deur die jare. Met ander woorde, Ou Testament, um, God praat deur die profete en die priesters en die konings en die goed. Nuwe Testament, God praat deur Jesus met ons baie duidelik. Ek bedoel Jesus loop op aarde, tussen hulle, praat met die disippels, stry met die fariseërs. So hy's daar jy hoor sy stem, maar dan sterf Jesus. En ek en jy het vandag te doen met die opgestaande Jesus se stem. Um sy stem het bietjie verander. So ons kyk na wie hoor die stem van die opgestaande Jesus nadat hy uit die dood het opgestaan het. Nou daar's ek wil julle die Bybel is incredible, die die stories is incredible van toe Jesus uit die dood het opstaan. Laasweek het ons sien eerste was Maria. Onthou jy hulle? Sy was vroegie oggend by die graf en dit eindig by Raboni, leermeester van van nou af gaan ek baie u stem hoor. U kan my leer. U kan my baie rig. U kan my vertel van u lewe. U kan vir my sê hoe kom ek deur die dinge. So Maria leer sy stem ken deur vra, deur hy konfronteer, hy noem haar naam, klomgoeders en sy eindig by Raboni, leermeester. Kom ons gaan na die tweede storie toe. Nadat Jesus uit die dood uit opgestaan het, eers dan Maria verskyn na by die graf en dan sien ons later daai middag loop hy saam met twee mense, die Emmausgangers, loop hy na die dorp Emmaus toe en hulle leer sy stem ken. Kom ons gaan kyk. Lukas 24:17. Hy sê, hy sê toe vir hulle, "Oor watter sake loop julle so ernstig en redeneer?" Met somber gesigte het hulle gaan stil staan. Een van hulle wat Kleopas genoem word, antwoord Jesus toe: "U is seker die enigste buitelander in Jerusalem wat nie kennis dra van al die dinge wat gedurende hierdie daag in die stad gebeur het nie." Jesus reageer en vra hulle: "Watter dinge?" Hulle antwoord hom: Die dinge wat gaan oor Jesus van Nasaret. Hy was 'n profeet, kragtig in woord en daad voor God en die hele volk, maar die priesterhoofde en ons volksleiers het hom uitgelewer om tot die dood veroordeel en gekruisig te word. Ons het bly hoop dat dit hy is wat Israel gaan verlos. Maar dit is ook al vandag die 3de dag vandat al hierdie dinge gebeur het. Sommige vroue uit ons geleedere het ons nog boonop heeltemal verwar. Hulle was vanoggend baie vroeg by die graf, maar kon nie sy liggaam daar kry nie. Hulle kon hulle hulle het kom berig dat hulle 'n visioen van engele gesien het wat gesê het dat hy lewe. Sommige van ons het na die graf toe gegaan en dit net so aangetref soos die vrou vertel het, maar vir hom het hulle nie gesien nie. Toe sê Jesus vir hulle: O, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. Moes die Messias nie hierdie dinge lay om sy heerlikheid in te gaan nie. Ko, Kom ons lees eers toe dan. Wat gebeur nie? Twee van die disippels, Kleopas en nog 'n man, baie sê sy vrou, ander sê net 'n ander disipel, maak nie saak nie, twee, twee van hulle loop en terwyl hulle loop, is hulle verwar. Hulle is ter neergedruk, hulle het somber gesigte. En hulle loop en wonder, "Wat gaan aan? Jesus was die Messias, was hy nie? Jesus kom ons verlos van hierdie Romeine, gaan hy nie? Hoekom het hulle hom vermoor? Hoekom het hulle hom vermoor? Hoe het dit gebeur?" En dan sê hulle, en hulle wil alles nog verder te vat, was nou 'n klomp vroue wat veral by die graf was, dis al die derde dag en hulle sê hy het opgestaan, maar ons het ook gaan kyk of ander het gekyk, hulle het hom nie gesien nie en hulle is net so het die veld uit geslaan. So hier's iets, hulle is droomloos, hulle is hartseer, hulle is verward, hulle het geen hoop nie, hulle het somber gesigte en hulle hoor die stem van Jesus sonder dat hulle dit weet. Nou hier hier is ons preekreeks, né? Wie kan die stem van die Here hoor? Die die kerk sê baie keer vir jou net mense wat baie bid, net mense wat baie heilig is, net mense wat Sondag hier sit in die kerk, net mense wat elke dag Bybel lees, net mense wat Baie goed leef, hulle sal die Here leer ken. Hier sien ons ouens wat nie lekker glo nie, nie lekker verstaan nie, ouens wat te neergedruk is, ouens wat moedeloos is, ouens wat hopeloos is, ouens wat geen toekomsverwagting het nie. Hulle hoor sy stem. Dalk sit jy vandag, dis baie keer ek, ek al vir jou sê, as ek dink aan ons land, ek het nie al die planne nie. Ek het nie ek het nie altyd 'n toekomsdroom in hierdie land nie. Ek is soos wat gaan gebeur? Ek het gedog dit is goed. Ek het gedog as ons 'n Christelike land, ek het gedog Jesus gaan dinge beter maak. Ons is nou een nasie, een volk. Ons werk saam. Ons ons het alles gestop van die verlede. Nou moet dinge beter gaan. Nou is dit soos, "Jo Jesus, hoekom werk die planne nie?" En dalk as jy daar, dalk as jy daar met jou huwelik. Jy, jy het gesê my huwelik gaan beter word. Ons gaan nou Jesus dien. Ons gaan nou sonna bietjie kerk toe en dinge gaan nou nou sal meer gas. Dalk is al galls met jou kinders, dalk is al galls met jou werk. Jy het jou werk verloor en jy het gedink, nou gaan dit beter word en jy is presies waar hierdie twee mense is. Jy het vrae. Jy het verstaan nie goed nie. Dinge maak nie vir jou sin nie. En en Jesus praat met hierdie twee mense. En en Jesus ontmoet hierdie mense. So hier is woorde wat jy moet weet. Jy's nooit te ver dat Jesus met jou sou ontmoet nie. Jy is nooit te deen mekaar, jy is nooit te verward nie. Jy jy's nooit te confuse, jy's nooit te down and out nie. Nooit nie. Inteendeel, hy's juist by die down and out. Hy's juist by die verwardes. Hy's juist by die ouens wat nie al die antwoorde het. Waar hoekom gebeur goed? Hoekom gebeur wat my kinders? Hoekom gebeur goed met my gesin? Hoekom gebeur goed ter ons? Dis juist by hulle waar hy kom praat. Nou, hier kom hy en sy eerste woorde is wat? Vra. Deur Elmaria Sy eerste woorde was vra. En hier sê weer, sy eerste woorde is vra. Hy vra hulle. Hy sê waar praat julle? Waar redeneer julle? Um wat gaan aan in julle koppe en goed? In weer 'n keer sê die doel van Jesus se vrae. Jesus vra by jou begin vra. Dis hoor baie van my preke is vra. Ek maak vrae los in jou kop. Dis Jesus se woorde wat vrae los maak om by jou hart uit te kom om dieper te gaan in jou lewe, om 'n dieper verhouding met jou te hê, om uit die oppervlakkigheid te wees. Nee, ons ons almal weet nê, nee, oppervlakkigheid is deel van ons samelewing. Almal is bolanksvriende. Almal is WhatsApp-vriende, almal is Facebook-vriende, maar regte vriende kuier saam, braai saam, lag saam, hou vakansie saam, gaan weg saam. Dis diep vriende. Maar wat het ons in ons lewe? Oppervlakkige vriende nê. Nee? On, ons het oppervlakkige verhoudings met ons kinders. Kinder sit aan tafel en speel PlayStation, pa en ma kyk TV terwyl ek kos aan die tafel is. Nou, dis 'n oppervlakkige verhouding. En ons is oukei okay met oppervlakkigheid. Ons het gewoond geraak aan oppervlakkigheid. Die doel van Jesus se gesprekke is om daai oppervlakkigheid weg te vat. En die manier hoe hy dit wegvat is, hy vra vra. So, he he's mine en jou probleem. Ons wil Jesus se stem hoor en dan begin hy vra vra. Daar raak ons geïriteerd want ek het nie tyd om deur al hierdie goed te sif nie. Ek soek net 'n vinnige ja nee antwoord. Moet ons koop of moet ons verkoop? Moet ek werk skuif? Moet ek skei? Moet ek dit? Moet ek die kinders? Moet ek die dat? Moet ek? Ek soek net 'n ja nee antwoord. Jy gaan nie by die Here 'n ja nee antwoord kry nie. Jy gaan by die Here 'n vraag kry. Die Here gaan jou engage in 'n gesprek, in 'n conversation. En en dit gaan jou tyd vat. Sorry, jammer. Dit gaan jou tyd vat. Verhouding bou vat tyd. Liefde vat tyd om mekaar te ken, vat tyd. En hy gaan jou vra vra en jy gaan moet gaan stil sit in 'n toevertrek soos hy sê en die deure agter jou toemaak en jou vader wat jou in die geheim ontmoet, sal jou in die openbaar beloon, maar jy gaan moet in die geheim sit. Jy gaan moet hoor en jy gaan moet deur die vrae werk en en deur die goed. Nou sê hy, "Wie het koppig het hulle geword om te hoor. En ek bedoel hy praat nou hier van 2000 jaar terug was mense wat teenoor 'n slakke pas geleef het al hardkoppig. Hoeveel te meer as ek en jy hardkoppig wat teenoor die spoed van lig leef. Ek bedoel ek kry in die middel van die nag eposse. Ek my foon is altyd mos aan en ons is altyd connected en by dag begin vroeg en ek jag en as jy volgende afspraak en vanaand laat plak ek net vir die TV neer en ek jag al weer en dan is daar waar kry ek dit? om nie so hardkoppig te wees nie. Hoeveel hierdie mense het 2000 jaar terug geleef, rustig geleef, stadig geleef, gestap waar hulle wou wees, 'n rustige lewe gehad en hy sê hulle is hardkoppig. Hoeveel te meer is ek en jy hardkoppig om sy stem te hoor. Nou, hy vat hulle en hy sê: "Julle moet besef, die Messias moes hier deurgaan." En die Messias moes al hierdie dinge lei en hy begin by Moses en die profete en hy begin hom verduidelik. Hier is 'n belangrik punt. Hoe gaan God vandag met jou praat? Deur die Bybel. Hoe praat die opgestaande Jesus met hierdie mense? Deur Moses en die profete en alles wat geskryf staan. Nou, nou, mense, ek en jy moet meer Bybel lees. Mense sê vir my, dit gaan tyd vat. Dis presies wat ek probeer sê. As jy 'n verhouding met God wil hê, gaan dit tyd vat. As jy regtig Jesus se stem soek in jou lewe, as jy regtig antwoorde soek, as jy regtig uit die gaals en die hopeloosheid en die verwarring en die sombere, morbide mensdom wil uitkom, dan gaan jy moet tyd in sit om die stem van Jesus te hoor. Hy praat met hulle uit Moses en die profete en alles wat geskryf staan. Nou, ek weet nie van jou nie. Ek ken baie mense Hulle wil nie meer die Ou Testament lees nie. Hulle sê wat beteken die Ou Testament? Hulle sê klomp profete is, dis klomp geskrifte, is, is klomp klom wette. As jy daai boeke lees met 'n hart wat honger is, as jy daai boeke lees met geïnteresseerdheid, is soek na Jesus, jy gaan hom kry op bladsye waar jy die minste verwag het. Jy gaan hom hoor in sinne en stories waar jy die minste verwag het en Jesus begin en hy vat die Moses, die profete en almal en hy begin te verduidelik Jesus is hier ingeskryf. Jesus is hier ingeweef en iets gebeur met hulle. Kom ons maak klaar. Hy sê Hierdaad Jesus begin om vanaf Moses en al die profete, al die skrifgedeeltes wat oor hom handel te interpreteer. Toe hulle naderkom aan die dorpie waar dit hulle pad is, het Jesus voorgegeer dat hy verder wil reis, maar hulle het hom aangedring, bly by ons oor. Die son trek al water en die dag is al verby. Toe het Jesus by hulle ingedraai om saam met hulle om um, oor te bly. Terwyl hulle saam met hom aan tafel was, het Jesus brood geneem, gedank, dit gebreek en aan hulle gegee. Toe het hulle oopgegaan en hulle het hom her en daarop het hy daarop het hy voor hulle oë verdwyn. Hulle sê toe vir mekaar: "Was ons harte nie vuur en vlam in ons toe hy met ons op pad gepraat en die skrif vir ons geïnterpreteer het nie? Hulle het daarin dan opgestaan en na Jeruselem toe teruggegaan en die 11 aangetref en die ander saam met hulle wat die nuus vertel: "Die Here is regtig opgewek en hy het aan Simon verskyn." Toe vertel hulle wat op pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breek van die brood. Nou nee, kom nee, nee, ons maak net klaar. Hier's die hier's die punch. Die effek van om die stem van Jesus te hoor. Twee somber morbide mense, twee depressiewe mense, twee uit die veld geslaag mense. Kan ek, kan ek? twee Suid-Afrikaners hoor sy stem. Ek ek weet nie vir jou nie wanneer laas jy gekuier met Suid-Afrikaners. Ons is verward. Ons is teer mekaar. Ons is depressief. Ons is moedeloos. Ons is hooploos. Ons wonder wat aangaan. Ons wonder wat se toekoms. O oh, niks stöer ons nie, niks maak ons bly nie. Ons sport, ons ekonomie, ons politisie, alles is 'n fight in hierdie land. En ons is daar. En hierdie twee mense hoor sy stem. Weer 'n keer As jy hom nie dadelik herken nie, né? Nee? Né? Nee? Onthou daai punt. Jy sê, "Hoe weet ek dis Jesus wat met my praat?" Dit vat 'n rukkie. Jy ja, jy moet in die skrifte bly. Jy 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 moet maar soek. Jy moet maar honger wees. Jy moet maar dor, jy moet maar waag. Jy, jy moet in hierdie skrifte wees. Hy sê en hier begin hulle met, hier begin Jesus met hulle praat. Hy breek die brood, iets van sy wonde word sigbaar, die merke aan sy hande. Dit's klomp goed. Ek het al oor gepreek. Klomp goed gebeur, maar die belangrikheid is Hierdie twee mense draai om. En hulle sê ons harte is brandend. Hulle is so brandend. Hulle staan op in die nag, onthou dit was al donker, die dag was al aan die einde en hulle loop in die donker terug die pad van Emmaus terug hierdie islaam toe. Gevaarlik. Weer 'n keer Suid-Afrika, nê? Daarbehoef hy ou kerke maak hulle aanddienste toe want dit is te gevaarlik om in die aand te ry. Hoeveel mense gaan nie meer selgroepe toe nie want dit is te gevaarlik om in die aand by 'n huis te wees of 'n selgroep te wees. Hoeveel mense bly van die strate af in die aande nou in Suid-Afrika want dit is gevaarlik. Hierdie mense toe die woord hulle hart tref, kan geen vrees hulle weghou nie tot die woord, tot Jesus se stem, Jesus se woorde, hulle hart oopmaak en die verduideliking in die skrifte en die vrae maak goed los. Toe kon geen vrees hulle terughou van hom op te staan en verander te gaan vertel Jesus leef nie. Ek dink hier's die probleem in my lewe, hier's die probleem in jou lewe. Ons hoor te min sy stem. Want as ons sy stem hoor, sal ons minder vrees hê sal ons meer hoop hê. As ons sy stem hoor, sal ons meer drome hê. Ons sal goed aanpak, ons sal brandend leef. Hulle sê, was ons harte nie brandend toe Jesus met ons gepraat het nie. Jesus sê hierdie woorde, Matteus 4 vers 4. 'n Mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord uit die mond van die Vaderheid. Mense, ek en jy leef te veel van aardse woordjies en dit het, het nie die manier om ons te voed nie dat dit voedingskrag nie dit wek nie my hart op nie dit wek nie my gees op nie dit wek nie my passie op nie dit gee my nie lewensenergie nie dit gee nie my guts nie dit gee my nie 'n fighting spirit nie dit is net brood maar as ek Jesus woorde hoor dan maak dit my sterk dit wek my op dit gee my 'n droom dit gee my 'n toekoms so hier's die vraag waar's jy vandag as jy dalk droomloos as jy somber as jy moedeloos as jy depressief as jy hooploos jy kor die stem van Jesus. Nou, ek sê jy kor die stem, maar hier is ook die goeie nuus. Dis jy's jy wat sy stem kan hoor. Dis jy's jy wat verward is. Dis jy jy kwalifiseer jy om sy stem te hoor. Onthou nou, Jesus kon die eerste besoek uit Maria gesien. So, hierdie is nogal belangrik vir my. Nou kies Jesus, wie gaan ek tweede besoek? Hy kies nie Petrus hulle nie. Hy kies hierdie klomp dissipels nie. Hy kies twee mense wat op die pad Emma's loop verwar. So Jesus kies nou, met wie gaan ek praat? As jy verwar is, hy kies jou. As jy moederloos is, hy kies jou. As jy nie 'n toekoms het, hy kies jou. Hy kan met baie ander gaan braai, hy kan met pastore kom praat in kerk en blablabla. Bla, bla. Nee, nee, nee. Hy sê ek gaan kies die twee verwardes. Wat dink hulle loop weg van my af? Ek loop agter hulle aan. Jy dink nou jy het weggeloop van God af, hy loop agter jou aan. Jy dink jy het opgegee op jou drome, hy maak jou drome weer wakker. Jy dink jy het opgegee op kerk, hy stuur weer kerk in jou. Hy loop agter jou aan en hy praat juis met jou en en jy hoor jou naam, jy hoor jou toekoms. Jy jy hoor vra, jy hoor die skrifte, jy hoor beloftes van die ou tyd, van die profete, van die koning. Jy hoor hierdie goed en dit stuur jou en dit wek jou op en jy sê was ons hart nie brandend toe Jesus weer met ons gepraat het nie. Goeie luister, hierdie volgende lied. dis wat ek verláng soos jy Ek wil saam met mense bid wat sê Andriës, dis ek, verward, moeg, moedeloos. Ek het sy stem nodig. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat Jesus gekies het om juis met die Emmaüs-gangers te gaan praat het. Hy kon soveel ander mense besoek het, sy eerste besoek. Maar die opgestaane Jesus sê ek wil mense optel. Ek wil verwarde mense weer krag gee. Hopelose mense wil ek weer hoop gee. En daarom spreek ek dit uit in ons land, Here praat met Suid-Afrika. Praat met elke mens, elke gesin, elke man, elke vrou. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.